Johan, vertel ons, wat is Ruk en Rym? Ja, dit kom nou 'n hele paar jaar dat ek gedink het, jy weet, waar is die nuwe bands? Waar is die nuwe kunstenaars? Het ek altyd 'n gevoel gekry, dis maar dieselfde ouens van wie jy die hele tyd hoor en op die show sien, wat al vir jare kom. Ek dink ook dis moeilik deesdae, want jy kry nie meer MK89 nie. Jy het altyd RSG Tempo gekry. En jou studente radiostasies ook, dis asof hulle nie meer alternatiewe musiek speel nie, of enige radiostasies for that matter. Dus ek gedink wel, vroeër jare het jy die hip rock spider gehad. So hoekom probeer ons nie so iets nie? Want ek het vroeër hierdie jaar, of laas jaar, het ek gesien by die Vrystaat Kunstefees, daar is nog bands, daar is nog ouens wat speel. So toe het ek gereken wel, dis 'n goeie idee om hulle platform te gee, sodat mense 'n bietjie kan sien wat daar buite nog steeds uit met aangaan. Ja, ek dink dis 'n verskriklike belangrike oomblik actually in die geskiedenis van alternatiewe Afrikaanse musiek, want daar is 'n groot leemte, soos jy sê, daar, jy weet, daar's 'n lack of, daar's nie 'n infrastruktuur vir jong skepende kunstenaars om gesien en gehoor te word nie. So ek dink Ruk en Rym gaan 'n baie belangrike spasie neem daarso. Ek het self groot geword met baie Battles of the Bands en jy weet, van skool af tot in my 20s, ek het al in meer as 12 bands gespeel en baie van hulle was, jy weet, you cut your teeth, jy oefen, jy leer dinge oor jouself as 'n performer in daai space. So ja, ons hoop baie mense gaan inskryf. As jy 'n liedjie het of 'n idee of ietsie wat, jy weet, selfs gebruik sommer hierdie maand om iets op te neem en vir ons 'n demo te stuur, want hierdie kan die kans wees wat jou 'n paar minute op 'n verhoog gee en dan, wie weet, dalk eindig jy in 'n studio met 'n nuwe liedjie en dalk selfs 'n musiekvideo. Ja, nee, jy weet nooit. Weet, of net 'n link. Stuur vir ons 'n skakel na jou YouTube kanaal toe of jou Spotify of waar ook al jou musiek is. Dan sal ons luister daarna, dan sal ons sien of julle die sout werd is. Alles by rukenrym.co.za, al die voorwaardes en alles anders ook daarso. Yes, ons sien uit. Inskrywingsvorms by rukenrym.co.za.